George L. Fox was 'n kapelaan op 'n Amerikaanse oorlogskip in die Tweede Wêreldoorlog, die Dorchester. En toe tref een van die U-bote van die Duitsers hierdie oorlogskip van die Amerikaners met een van hulle torpedo's. Die skip was besig om te sink. Ek dink was op die 3 Februarie 1943. Almal het gesoek na reddingsbaadjies. Daar was te min op die skip. Een van die matrose het na Fox toe gekom en vir hom gesê, hy kan nie swem nie en hy het nie 'n reddingsbaadjie nie. Sonder om te dink het die kapelaan sy eie reddingsbaadjie uitgetrek en vir die matroos gegee. Die 3 ander kapelane wat aan boord was, het dieselfde gedoen. En hulle het op die skip agtergebly. Een van die oorlewendes, 'n man met die van Grady, het vertel dat terwyl hulle in die water is en gesien het hoe hierdie skip sink, het hulle gesien hoe die 4 kapelane sonder hulle eie reddingsbaadjies op die skip staan en gesing het, "Nearer my God to thee," en vir almal gebid het wat in die water besig was om met hulle reddingsbaadjies te hoop op oorlewing. Dit is die prys van 'n disipel. Maar kan ek jou vertel van Jesus se disipelhelde? Weet, ons vertel dikwels eie tyd se disipels verhale van eie tyd se groot disipels. Maar kom ons vra vir Jesus, wie is sy helde? Wie is die mense oor wie Jesus hande klap en oor wie hy juig wanneer dit gaan oor disipelskap? Mag ek jou in 'n paar van Jesus se helde voorstel oor wie hy praat? Ek sluit saam met jou aan daardie Dinsdag kort voordat Jesus gekruisig is, toe hy by die tempel uitstap daar in Jerusalem, Markus 12. Daarby vers 41 tot 44. Jy sal dit ook lees in Lukas 21 se eerste verse. Jesus sien hoe 'n ou dame daar by die tempel se skatkis verbyloop en 2 klein muntstukkies daar in die tempel se skatkis gooi. Die waarde van hierdie muntstukkies is ongeveer so 'n 1/8 van 'n dag se werk almal saam. Jy kon so min of meer 15 druiwekorrels koop in die eerste eeu met die geld se waarde wat sy daarin gooi. Niemand het daarvan kennis geneem nie. Niemand nie. Almal het gehoor hoe stap die ryk ouens verby en hoe val hulle geld so klonketie klonk daar in die tempel se skatkis. Maar Jesus stop en hy sê vir sy disippels, voorwaar ek sê vir julle. Nou, wanneer Jesus daardie woorde gebruik, letterlik in Grieks, amen, amen, dan is dit soos breaking news, nuusflits, let op, teachable point, die Messias wil vir julle iets leer, net Jesus gebruik dit. Jesus sê, let op, sy het meer gegee as almal, sy het alles gegee wat sy nodig het om van te lewe, sy het haar kosgeld, haar broodgeld, haar lewensgeld gegee. Sy het alles gegee. Let op. Niemand sien haar raak nie, maar sy is so pas verklaar tot die nuutste biljoenêr in die koninkryk van God. God het gesien, God klap hande. Jesus klap hande. O Jesus het die vermoë om 'n nuwe heldegalery te hê. In die wêreld waarin jy en ek lewe, is dit die celebrities, die ouens wat miljoene volgelinge het op al die sosiale media platforms, die Hollywood en Bollywood sterre wat die aandag trek, wat die menings vorm. Vir Jesus is dit die arm weduwee wat niemand sien nie. Gister se helde, yesterday's news, die mense wat tussen die skeure van die lewe deurgeval het. En hy sien haar raak. Dit is hoe 'n disipel lyk. 'N disipel is iemand wat sê, Here, ek gee alles. Let op wie Jesus se helde is. Leer by hulle van disipelskap. Leer by die dame van Markus 12, wat alles gegee het. Mag ek jou uitnooi na 'n tweede van Jesus se helde. Ek lees van haar in Lukas 10, vers 38 tot 42.
Jesus is op pad Jerusalem toe en hy stop oor by die huis van Martha en Maria. En onmiddellik spring Martha weg en sy kook 'n storm los. Kyk, ek dink daar Martha was bevoorreg. Vandag is daar mos baie eetprogramme, Masterchef en alles. Dink net watter kookboek kon Martha geskryf het. I cook for Jesus. Ek meen, wie sou nie haar resepteboek wil hê nie? 'n Masterchef wat die 5-ster erkenning by Jesus gekry het. Die chef van Jesus. En sy trek los en sy kook, papie. Sy kook laat dit klap. En sy soek haar sussie, want hierdie moet 'n top gereg wees. Ek meen, my resepteboek wat die kerk van alle eeue wil lees, moet daarom op standaard wees. En waar is haar sussie Maria? Sy sit aan Jesus se voete. Jy moet maar die teks gaan lees, sy briek, laat jy amper kan hoor hoe skop haar lugsakke uit. En sy sê vir Jesus, Here, pla dit u nie, dat Maria hier aan die voete sit nie. Ek werk my flou, ek hardloop hier, daar en deur, ek skanier soos 'n muur, en hier sit my sussie aan die voete. En die volgende oomblik sê Jesus die mooiste, hy sê, my liewe Martha, kom tot rus, kom tot bedaring. Maria het die beste ding uitgekies, dit sal nooit van haar weggeneem word nie, net een ding is nodig, sê hy, dis om soos Maria te wees. Nee, nie 7 wette nie, nie 12 irrefutable laws nie, nie 95 stellings nie, net een ding. My helde, kom tot rus aan my voete. Besige Martha, rondhardlopende persoon wat dink, hoe meer jy vir die Here doen, hoe meer gaan hy van jou kennis neem. Want ons dink mos ons waarde lê in dit wat ons doen. Jesus sê, weet jy wat, ek gee vir jou waarde. Kom tot rus, kom tot bedaring, kom sit net by my voete. Ek het klaar vir jou gedoen wat nodig is. Nou die dag vertel my skoonma vir my wat gesond geword het van terminale kanker. Sy dink haar werk vir die Here is nog nie klaar nie. En ek sê vir haar, ma, ek hoor wat jy sê. Kom net tot rus. Jesus het klaar die werk gedoen. Daar's nie nog ietsie oor wat jy vol moet doen. Jy het alles gedoen. Kom net tot rus. Kom sit langs Maria. Daar hou hy vir jou plek. Net een ding is nodig. Jesus se helde rus aan sy voete. Het tot bedaring gekom. Hulle hardloop nie meer rond nie. So leer by Markus 12 se weduwee wat haar laaste sente gee. Leer by Maria wat tot rus gekom het. Maar leer by Jesus se groot held in die gelykenis van die Samaritaan daar in Lukas 10 vanaf vers 35. Jy ken dit. Die groot godsdienstige leiers stap by die man verby, vertel Jesus, wat onder die rowers verval het. Hy lê daar in sy eie bloed en roggel en al wat hulle sê is sterktepel. Dit kan wees dat hulle op pad is Jerusalem toe om in die tempel te gaan werk of op pad terug. Maar hoe dit ook al sy, die priester en die Levitse godsdienst isoleer hulle, want Joodse godsdienstige leiers het geleer, jy mag nie aan onrein mense raak nie, dan is jy onrein. So hulle stap met hulle heilige handjies voorbij en sê, ons sal vir jou bid, sterktepel. En is die Samaritaan, die wildvreemde man, die vyand van alle Israeliete, wat stop, wat die pad oorsteek, vertel Jesus, wat sy hande vuil maak met die bloed van 'n vreemdeling, wat sy wyn uithaal en sy olyfolie in hom bedien. Wyn? Jawel, dit was, terwyl mense gereis het, het hulle wyn by hulle gehad, hulle kon nie die water drink nie, so hy gee eintlik daar in die woestyn sy drinkwater weg. Hy maak sy hande vuil met 'n wildvreemde mens, hy laat sy lewe onderbreek, want dis wat disippels doen. Ek onthou, ek het een keer ergens in 'n kerk in Europa hierdie woorde gelees van 'n orde wat sê, Lord, make me interruptible. Here, maak my onderbreekbaar, laat my stop langs die pad. Al onderbreek dit my dagprogram, al moet ek my hande vuil maak, al moet ek my lewe gee. En dis presies wie Jesus se helde is. Dit is 'n George L. Fox, wat op 'n boot sy eie reddingsbaadjie uitgee. Maar Jesus se helde in die Bybel is die stil weduwee by wie almal verbystap.
Dis die vrou wat aan sy voete rus vind. Dit is die Samaritaan wat die pad oorsteek en sy lewe vuil maak en sy geld weggee en sy lewe deel. O Jesus klap hande oor hulle. Die pad hemel toe is nie 'n Voyager myle program oor hoeveel kerk ek besoek het en hoeveel dinge ek vir die Here gedoen het, hoeveel groot dinge ek vir hom gedoen het nie. Dit is daar die stil helde wat die oë van Jesus vang, wat sy hart laat klop. Dit is oor hulle wat hy sê, die koninkryk van God is vir sulke mense bedoel. Weet jy wat? Mense sê dit is so moeilik en so swaar om Jesus te volg, dalk nie. Dalk doen ons dit verkeerd. Dalk wil ons baie dinge vir Jesus doen. Dalk dink ons dis die volume wat ons sal laat hande klap. Dit is nie. Dis wanneer jy klein groot doen, jou geld gee, tot rus kom en net die pad eendag oorsteek om een vreemdeling se laste op jou skouers te dra. Weet jy wat? Jesus roep my om hom te volg. En as ek aanmeld, dan sal hy my leer hoe om een van sy helde te word. Wil jy dit nie doen nie? Wil jy nie ook jou naam in hoofletters in die hemel laat weerklink nie? Word een van sy helde. Leer by die weduwee. Leer by daardie vrou Maria wat aan sy voete tot rus gekom het en gaan leer by die Samaritaan. Doen dieselfde en jy sal die koninkryk beerwe.